Ek groet julle vandag in Jesus Christus se kosbare naam. Altyd 'n eer, altyd 'n voorreg om 'n boodskapper van God se koninkryk te kan wees, saad te kan saai. En uit my gees, uit my hart uit, dankie vir die voorreg. En ja man, trek jou handbriek in jou lewe op. Kry vir jou 'n lekker koppie koffie of 'n koppie tee, kry vir jou bietjie water. Trek jou Bybel nader, pen en papier en hoor vandag wat op my hart gelê word. Dankie weer eens vir die voorreg. Aan die Here kom al die lof en eer toe. Ek bid ook dat die Here waar voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek vandag natuurlik net sal spreek wat van die Here afkom, wat van sy Heilige Gees binne my afkom, en dat die Here daardeur verheerlik sal word. My liewe broer en suster, ek wil dit nie lank maak nie. Ek wil vandag gesels oor iets wat ek glo elke liewe Christen aan die hart dra. Jy weet, baie van ons het soveel uitdagings as dit kom by die bedienings. Baie van ons Christene is baie lief vir die Here, maar soms as ons die Heilige Gees ontvang, daar's tye wat ons oorgretig raak en oorywerig raak en buite ons gesag, autoriteit optree en praat en dinge sê en doen wat die Here nie vir ons opdrag gegee het nie. En in baie gevalle bring dit meer skade na die tafel toe as wat dit beter maak. En ek vertrou dat die Here ook vandag deur die getuienis wat ek gaan lewer en deur die voorbeelde, jy weet, deur ondervinding in die geesteswêreld en die bevrydingswêreld, die werk wat ek vir die Here doen die laaste 12 jaar in my lewe, het ek soveel geleer van die bedieningswerk van die Here, so baie geleer van gehoorsaamheid en hoe die hart van ons Vader en Koning Jesus Christus, hoe dit werk en hoe hy my leer, en aan God kom al die lof en eer toe. My liewe broer en suster, ek het in 2013 het ek tot bekering gekom, die Gees van God ontvang, geroep en bemagtig op die 11de van die 11de November 2013. En van daar af het ek die voorreg gehad om saam met soveel profete en profetesse paaie te kruis en saam met hulle pad te kan stap. En my eerste 2,5 jaar uit die 12 jaar wat ek in die bediening staan, was 'n absolute leerskool. Ek sal nooit vergeet in my hele lewe, die eerste keer in my lewe wat ek met 'n groot geestelike manifestasie gewerk het, was in die Wilgers Hospitaal, die ICU unit. Daar by ICU, daarso het 'n pastoor vir 'n vrou gaan bid wat op die punt was om die tydelike met die ewigheid te verruil. En terwyl hy vir haar gebid het, was daar 'n jong seun aan haar regterkant wat in die hospitaal ingebring is vir epileptiese aanvalle, maar toe die pastoor bid, toe begin daai jong man manifesteer, toe is hy demoonbesete. En dat ek vandag vir jou sê, dis hoe ek in die eerste keer in my lewe op die pad gekom het van hierdie diepere geestelike goed. En ja, daai pastoor het die oom wat vir my ook kom leer het van die geesteswêreld, wat die Here my laat saam beweeg het vir die eerste jaar, jaar en 'n half. Ja, die pastoor het hom gebel en ek het saam met daai oom uitgegaan, by Wilgers Hospitaal gekom, en toe ons langs daai man se bed staan, het ek vir julle sê, toe daai jong man sy oë oopmaak, toe begin hy geestelik manifesteer. Dat ek vandag vir julle sê, ek wat uit die agtergrond van die NG Kerk afkom, het nie geweet wat my tref nie. Daar was telke male tye wat ek op my knie gesak het, wat ek absoluut wou opgebring het. Ek kon nie glo wat ek deur my oë sien gebeur nie. En dit was die begin, ek onthou dit al soos gister, van 'n massiewe pad, 'n massiewe groot pad, wat ek die voorreg gehad het om saam met die Here 'n pad te stap. Maar ja, van daar af het ek in my lewe baie mense ontmoet, telke male my huis vol mense, profete, profetesse, kinders van die Here af ontvang, en daar gesing en gebraai en woord gebreek en ja, beradings gedoen, bedienings gedoen, baie mense wat geprofeteer het en in die naam van die Here gepraat het. En ongelukkig, so swaar as wat dit klink vandag, niks van dit wat gepraat is daar het ooit die lig gesien nie. Dit het nooit so uitgewerk nie, want dit was nooit van die Here af gewees nie. En ek self ook, ek het in my lewe baie uitbeweeg in die eerste jaar, jaar en 'n half, 2 jaar in my lewe. En Op die einde van die dag baie kere uitbeweeg, meer in geloof as dat dit 'n opdrag was van die Here af. En daar was geen vrug en seën daarop gewees nie, maar dit was alles deel van my leerskool, om op die einde van die dag deur die Here geleer te word. Dis goed om geloof te hê, maar dis beter om gehoorsaam te wees. Gehoorsaamheid belangriker as offers. En baie belangrik, daar waar jy in jouself sterf, jouself as 'n 100% heilige offer vir God gee, Romeine 12 vers 1 en 2, sterf jy in jouself, word jy minder van jouself. Johannes 3:30, ons moet minder word en God meer. En dan begin jy jou opdragte van God afkry, nie God sy opdragte van jou nie. En dit moes ek in my lewe op die harde manier gaan leer. En baie kere, veral in die begin, oral hierdie hele Suid-Afrika plat beweeg en soveel nuwe mense ontmoet en beradings gedoen en bevrydings gedoen en hoe kan ek sê, soutoorlog gedoen op plotte en plase, soveel, hoe kan ek sê, soveel medebroers en susters in die Here Jesus Christus ontmoet. Maar op die einde van die dag, ek wil amper sê 60-80% van dit wat ons uitgevoer het daar, het nooit vrug gedra nie. Daar was nooit vrug en seën daarop nie. En ja, ek was ook maar soos 'n bus sonder brieke, jy weet wat, dit wat jy doen, doen jy in geloof. Jy is lief vir die Here, jy is absoluut bevoorreg om te sien wat die Gees van God deur jou doen. Maar op die einde van die dag, met al die mense wat by ons aan huis gekom het, profete, profetesse, soveel mense wat aan huis by ons gebly het en paaie met ons gekruis het, het daar swakheid ingekom, het daar dwaalleer ingekom, het daar valsheid ingekom. En in my geval, in my gesin se geval, was daar stadiums wat van hierdie profete, profetesse ons die hande opkom lê het, en jy weet hoe, jy weet, baie van hulle sit daar in die sitkamer, of waar ons ook al sit en kuier, of 'n braaivleis hou en sing en praat van die Here en profeteer. Dan begin daar in die naam van die Here gepraat word, en God het nooit daai opdrag en toestemming gegee nie. Nou baie keer hulle sê hulle nee, die Here sê so, en die Here sê so, die een probeer groter God as die ander een wees, en op die ou van die dag, jy toets dit nie. Ek het baie van dit nie getoets nie. Ek is nog 'n jong besem, ek vee nuut en ek groei en ek is passievol. Jy weet, van my kant af, ek sal die hele wêreld wil red, en elke tweede persoon wil jy na die water toe trek en doop, en jy wil na die Here toe lei, en jy wil almal red. Jy weet mos, as 'n ou 'n nuwe besem is, dan ken jy nie die foute nie. Jy het nie wysheid, jy het nie kundigheid nie, jy het nie ervaring van hoe Satan deur mense kan kom nie. En laat ek vir jou sê, hy hou van die omgewing van die kerk, veral as daar baie valsheid is, en wanneer baie mense in die naam van die Here praat en optree, en God het nooit daai opdrag gegee nie, of nooit daai spesifieke mense opgeroep nie. En so moes ek tot 'n val kom, op die einde van die dag op die harde manier gaan leer, wat nie net ek nie, maar my vrou en my kinders gebind was aan die okkultus, deur hande oplegging en deur allerhande dwaalleer, en ook outomaties mense wat sê die Here sê so en die Here sê so, en dan luister jy wat sê hierdie profete, wat sê hierdie profetes, en dan gaan jy mos nou maar aan met die boodskap, jy stuur dit mos nou aan, sonder dat jy dit getoets het, en op die einde van die dag is dit alles leuns, is jy deel van daai leuen, en so het Satan vroeg in my bediening my baie kere kom ore aan sit, en dat ek vir julle sê, ons het beweeg, ons het nie stil gesit nie, ons was hierdie hele Suid-Afrika vol, maar op die einde van die dag het jy meer in geloof opgetree, as wat jy in opdrag van God opgetree. Die stem van die Heilige Gees was daar, ja, maar jy weet, ons het nie geleer om seker te maak, te toets en die opdragte van die Here af te ontvang nie. Ons het net soos 'n bus sonder brieke uitbeweeg en handes op siekes gaan lê en demone uitdryf en die woord versprei en verkondig en huise skoon gemaak, plotte, plase gaan skoonmaak en beraad en bedien en gebid. En ja, op die einde van die dag was dit meer 'n geloofsaak as wat dit op die einde van die dag van die Here afgekom het. En dit was alles deel van 'n leerskool wat ek moes deurgaan. En die Here het alles toegestaan en toegelaat, en ek sal dit nooit vergeet nie, in 2015, hier by die 20ste Mei rond, het ek tot 'n val gekom. En ja, lang storie kort, op daai spesifieke dag het die Here my nie net kom verlos en vrymaak van hande oplegging hoe ek gebind was en my vrou en my kinders gebind was aan die okkultus nie, maar hy het vir my kom leer waar die dwaalleer is. Hy het my ook kom leer van hoe belangrik is dit om te toets wat uit mense se monde uitkom, seker te maak hoe het kom van die Here af, seker in jou gees en jou hart te toets en dan dit te versprei as die Here vir jou opdrag gee, as dit wel van die Here afkom. En dat ek vir julle sê, op daai spesifieke stadium het die Here my verlos en vrygemaak. Ek sal dit nooit vergeet, hierdie skrif 1 Korintiërs 10 vers 13, kort en kragtig opgesom. Die Here sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë, jou kragte beproef word. Hy gee vir jou 'n uitkoms, en daai uitkoms is Jesus Christus. Die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk. En dat ek vandag vir julle sê, daar was seker een van die grootste skeidings wat die Here vir my kom leer het. Hoe belangrik is dit, nie net om in geloof op te tree nie, maar in opdrag van die Here, om die opdragte van die Here af te ontvang. En nie lang daarna nie, ek sal dit nooit vergeet nie, seker so 6, 7, 8 maande daarna, toe gaan ek in 'n, mense praat van seisoene, ek weet nie of jy dit regtig so kan noem nie, maar ja, in my geval 6, 7 maande daarna, op die 11de Februarie 2016, het die Here my op die eerste 40 dae vasgesit, het hy my op 'n 40 dae gesit, en ja, dit was eintlik 'n baie spesiale tyd, want as ek in 'n 40 dae ingesit word, dan is ek konstant in die Bybel. Ek lees die hele Bybel in daai 40 dae, lees ek die hele Bybel deur, en eet die brood van die Gees. Verstaan jy, jy sal nie net van brood alleen lewe, maar van elke woord wat in die mond van God kom, en dis hoekom jy in die woord is, want dit vul jou gees in tye van die 40 dae vas. En ek sal dit nooit vergeet nie. Dit was, weet, 40 dae vas wat die Here my sekere tye laat eet het, en ek kon vloeistowwe gedrink het soos water en liquifruit en byvoorbeeld rooibos tee sonder melk, sonder suiker. So in daai 40 dae was daar tye wat die Here my toegestaan het om in daai 40 dae om te vas, ag om te eet, naweke, maar die meeste van die tyd was vloeistowwe. En toe ek daar klaar was, ek was amper klaar met die eerste 40 dae, toe sê die Here, hier is nog ene vir jou. Toe gaan ek met 'n tweede ene aan, maar dit was net vloeistowwe gewees vir die 40 dae, wat jy net water en 100% vrugtesap en tee gedrink het. Ek het maar meestal op water en vrugtesap gelewe, maar ook in daai tyd ook baie gewig verloor en baie sterk in die gees geword. En eintlik maar amper, jy weet, baie mense sê dis onmoontlik, jy kan nie vir so lank nie eet nie. Maar daar was ook tye wat Jesus Christus ook 'n 40 dae terug deurgewerk het, en selfs Moses ook, hy was 2 keer op by die berg, wat hy niks water, niks kos geneem het vir 40 dae nie, 2 keer. En ja, dit is die Here wat jou vul en jou versterk en jou geestelik bou en sterk maak, en die vlees raak minder en die gees word meer. En 40 dae het vir my soveel betekenis gekry. Maar ek sal nooit vergeet nie, tydens die tweede vas, die eerste vas, hier by die 11de Maart of die 15de Maart 2016, het die stem van die Heilige Gees vir my stil geraak. Weet jy, weet hoe jy praat in jou gees en jou hart met God, en ek kon dit nooit verstaan nie, maar ek het die pad gestap. En ek het so vir 'n jaar het ek net in die Bybel gewees, nêrens beweeg nie, nie beraad nie, bedien nie, en op 'n stadium ook bedien en geloof by die huis, baie leerstand. Die Here het baie visioene en drome vir my gegee, baie deur die woord ook met my gepraat. Maar op die einde van die dag, ek en my vrou is twee identiteite in vlees, maar in gees is ons een. En die Here het daai kanaal van haar gebruik as die stem in my bediening. So wat die Here, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar sal die Here wees. En waar 2 of 3 oor enige saak saamstem, so sal ons dit van ons hemelse Vader ontvang. En op daai spesifieke stadium het die Here toegestaan en toegelaat dat ek in 'n tydperk ingeplaas is. Dis ook so deur die weet aan die Here aan ons bevestig, maar die Satan het dit opgeëis, en dis hoekom God dit toegestaan en toegelaat het. En op daai spesifieke stadium in my lewe het ek nooit geweet vir hoe lank dit sou wees nie. En vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers, en jy vat dit elke dag soos dit kom, en elke oggend, elke aand as jy op jou pos, jy lees jou Bybel, jy bid elke dag, en Jy vat wat jou hand goed vind om te doen en verder soos mense op my pad gekom het met berading en bediening of wanneer die Here my uitstuur na kerke toe of die Here stuur my uit na gesinne, families toe, het die opdragte gekom maar deur die stem van die Here, maar deur my vrou se kanaal en nie deur my kanaal nie, maar saam met ons as kombinasie die bediening laat gaan en ons het die bediening geloop en ek het absoluut al sterker en sterker in gees geword, maar ek was in vlees was ek in gevangenskap, as ek dit so kan sit. Miskien nie in 'n tronk soos Paulus hulle nie, maar ek was in gevangenskap in my perseel, by my huis, maar in gees was ek vry. En al wanneer ek uitbeweeg, is wanneer die Here natuurlik daai opdrag en toestemming gee. En daar was baie gevalle waar die Here my uitstuur. Ja, ek kan dit op my hande tel hoeveel keer het hy my uitgestuur, maar die Here het vir my geseën met baie, baie wysheid en hy het my baie kragtig gebruik om leerstellings te maak. En dis nie dat jy sit by die huis en hier ronddobber en slaap nie. Jy werk, jy's in die Bybel en jy maak leerstellings soos die Here jou leer. En op die einde van die dag bereik jy meer mense oor tegnologie, jy weet, oor sosiale media platforms soos Facebook en Telegram en YouTube, as wat jy een na persone toe gaan. En die Here het die sosiale media, die tegnologie gebruik tot voordeel ook van sy saak. En die Here het my gehou, jy weet, ek het, party daar kan 'n mens nie regtig glo nie, maar ek is hierdie jaar, is ek met my 10de jaar besig. So uit die 12 jaar wat ek in die bediening is, is ek 10 jaar in gevangenskap. En wat die Here baie, baie kragtig deur, ek wil amper sê deur my en my vrou werk, wat ek my beradings, my bedienings, my bevrydings, my leerstellings wat ek maak, jy sal niks hoor, jy sal niks ontvang, jy sal niks lees, as God se seën nie daaroor is nie. En wat ook al die redes mag wees, dit is toegestaan en toegelaat, dit is aangevra deur die vyand hier buitekant, en God het dit toegestaan en toegelaat. En in latere van tyd het die Here ook vir ons Daniël 7 vers 25 tot 27 gegee om dit te staaf en te bevestig, wat julle daar sal lees, dat die vyand se oë, sy visie, sy fokus op die heiliges van die Allerhoogste is, die van ons wat vashou aan die getuienis wat Jesus gelewer het en die 10 gebooie natuurlik gehoorsaam. Julle sal sien in daai stuk dat die Here vir 'n sekere tydperk ons oorgegee het in die mag van die vyand. En dis die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die heiliges van die Allerhoogste wat vir 'n sekere tydperk oorgegee is in die mag van die vyand, tot daar waar God die lyn trek, tot daar waar die Here sê dis genoeg. En dan sal hy die deurbraak en oorwinning en verlossing teruggee aan sy heilige volk, want sy heerskappy is 'n ewige heerskappy. En dit kan jy ook lees in Openbaring 12 vers 17. So ja, dit wat die rede is, en vandag gaan ons nog baie, baie sterk aan wat dit aanbetref. Maar daar is baie belangrike punte wat die Here op my hart kom druk. Ja, hierdie leerstelling se naam is God se perfekte wil vir jou lewe. En ek wil vandag vir jou sê, in my lewe het ek geleer, 2 Korintiërs 6:7, dat jou wapens vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Nie die wil van jou eie ek, me, myself and I nie. Nie die wil van ander mense nie, nie die wil van Satan nie, maar die wil van God. As jy jouself gesterf het die dag toe jy tot bekering gekom het, sê die woord, jy het jouself verloon, onthou jy, jy word minder, God vul jou met die Heilige Gees en jy word meer, God word meer deur jou, maar outomaties daar waar jy die Gees van God ontvang, word jy deel van die een liggaam van Christus, soos ek altyd vir mense leer, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en die Bybel leer vir ons, dat die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook en die neus, en as een dit lei, lei ons almal saam. So baie belangrik weer eens, ek wil dit weer sê, om 'n Christen te wees is nie 'n one-man show nie, ons is deel van 'n span, van 'n eenheid, van 'n Christelike familie, van 'n liggaam waarvan Jesus Christus aan die hoof staan. En ons is 'n Christelike familie, dis hoekom ook hoekom Jesus Christus in Matteus 12:46 tot 50 vir ons geleer het, wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy susters, almal wat die wil van God doen. So baie belangrik, daar waar jy in jouself gesterf het, gaan dit alles oor God en God alleen. Veral as jy jouself as 'n 100% heilige offer vir God gegee het. Ons is deur sondebelys, ons is deur bevryding en ons lewe baie, baie naby aan die Here, maar vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. En ek wil vandag vir julle sê, in hierdie 10 jaar wat ek die pad stap, Was daar baie tye wat ek geestelik en emosioneel aangeval word deur die vyand, deur Satan homself en sy bose magte. Maar dan het ek ook in my lewe geleer, daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. Jy sien, my grootste vyand is Koert Jordaan. En hy wil noord gaan en God wil hê ek moet oos gaan en al wat Satan dan doen, hy gooi hout en petrol op die vuur. Dat ek vandag vir jou sê, dit is 'n kruis op sy eie, om staande te bly in so iets. En ek kan vandag vir jou sê, ek het al voor geleenthede gestaan wat ek kan byvoorbeeld in Amerika gaan werk vir, kom ons sê 150, 200.000 rand 'n maand met die ondervinding en kennis wat ek het. En dis Koert se wil. Dan sê die Here, nee, jy gaan nie daai kant toe nie. Ek doen wat die Here my voorgeroep het en ek leef my bediening, my salwing, my roeping uit en hy het muntstuk in my hand gegee, my opgeroep en bemagtig om die bedieningswerk vir hom te doen. En ek kan nie die pap op die grond laat val nie. So ja, Koert wil noord gaan. Verstaan my huisgesin kan ook doen met 150, 200.000 rand 'n maand, moet ek nogal sê, my huis kan nogal doen met so iets as ek moet Amerika toe gaan. Maar dis Koert se wil. Dis nie God se wil nie. Verstaan my punt? Ja, Satan sal daarvan hou, want as ek uit die bediening uit, en ek het geleer in my lewe om te submit onder die gesag, autoriteit van my Vader wat in die hemel is, en Jesus Christus is natuurlik my rolmodel. En weet jy, ek het van daai tye af, veral van 2020 af, so baie geleer van die bediening, so gegroei. En daar waar jy dink jy het alles bereik in jou lewe en alles aangepak wat die Here op jou hart kom lê, dan kom dan net iets splinternuuts vir jou op, en dan deel jy die woord en dit wat die Here op jou hart lê, deel jy met jou Christelike familie. En ek wil vandag vir julle sê, jy weet wat, ek praat vandag oor God se perfekte wil vir jou lewe. En weet jy wat is vir my baie, baie belangrik, is, ek het in my lewe geleer hoe lyk dit as jy in geloof optree, die hele Suid-Afrika plat ry en soutoorlog doen en almal bedien hier buite, maar op die einde van die dag kom jy by die huis en dan 80% daarvan het nie vrug gedra nie, of kom ons sê 20 of 30% daarvan het nie vrug gedra nie. En dit wat jy doen, oral waar jy ry, die tyd wat jy spandeer en die asem wat jy uitspreek om mense te beraad en te bedien, het geen vrug gedra nie. En dit het alles oor een ding gegaan. Dit was Koert se wil en nie God se wil nie. Ja, my geloof is sterk. Ek sê altyd vir mense, kom ek wys vir jou hoe sterk is my geloof. As ek vir jou sê, kom sit hier by my, bring jou stoel, kom sit hier buitekant, hier by die swembad by my, dan hou jy my dop, ek gaan gou vir jou wys hoe sterk is my geloof in die Here Jesus Christus. En ek sê vir jou, hou my nou mooi dop, ek gaan jou nou wys hoe sterk is my geloof, en ek gaan oor die water stap. Dink jy ek gaan oor daai swembad water stap, ja of nee? Nee, ek gaan nie. Weet jy hoekom? Want dit is Koert se wil, dis nie God se wil nie. Jy sien, die Bybel leer vir ons, ons moet die Here ons God nie op die proef stel nie. En ek kan vir jou verseker, as daai opdrag van die Here afkom, sit jy geloof in jou voete en God sal die res doen. Dat ek vir jou sê, vir die Here is niks onmoontlik nie, maar dit het ek geleer op die harde manier in my lewe, vroeg in my bediening. God het dit juist toegestaan en toegelaat, sodat ek dit vandag vir mense soos jy kan leer. En passievol, dat ek vir jou sê, toe ek tot bekering kom, ek wil die hele wêreld gered het, en elke tweede persoon doop, en jy wil net bevrydings doen, en jy wil huise skoonmaak, en jy wil kerke ondersteun, en mense bemoedig, en jou wil en God se wil is twee verskillende dinge, my liewe broer en suster, en dit moes ek op die harde manier in my lewe leer. Een van my grootste geestelike gawes wat ek van die Here af ontvang het, was wysheid uit die woord uit. En weet julle, God het my stil gemaak, hy het my rustig kom maak in die gevangenskap, in my persoon in my huis, en hy het my laat begin leerstellings maak. Hy het my kom leer, as ek my voorbereidings gedoen het en die leerstelling gemaak het, voor jy dit sien, voor jy dit hoor, staaf en bevestig ek alles met die Here, voor ek dit uitstuur. En hy het my geleer hoe groot verantwoordelikheid dit is, die saad wat jy in die grond sit, want weet jy, as jy mense mislei, as jy mense op 'n dwaalspoor plaas, as jy mense 'n struikelblok is vir mense, kan jy die koninkryk van God verloor. Jy kan jou plek in die koninkryk van God verloor. En ek wil vandag vir jou sê, ek kom opnuut vandag na jou toe wat vandag na my luister, Ons mense het partykeer snaakse maniere hoe ons die seëninge van God meet. Baie mense kyk daarna en sê, "Jesus, maar hierdie ou is dag en nag op TV. Jesus, God se seën is oor hom." Miskien nie, maar ek gaan vandag vir jou 'n bietjie iets anders te verduidelik. Baie mense sal kyk weer na baie geestelike leiers, dan bou hulle elke tweede dag 'n mega kerk, en daai kerk is chok en brok wat hulle daar jive en kuier en party hou, en dis lofsange en dit is praise en worship en al daai tipe dinge. Dan sê hulle, Here, kyk hoe seën die Here daai persoon. Weet jy wat, hier kom nog 'n mega kerk. En of baie mense meet weer God se seëninge en dit wat hulle ry en dit wat hulle van die Here af ontvang het, groot huise en die karre wat hulle ry en die meubels wat hulle het, die klere wat hulle dra en hoeveel geld hulle het. Ek het eendag 'n persoon by my huis gehad en hierdie persoon vertel vir my, yes, die Here seën hom, jy weet, hy het baie mooi karre en jy weet, hy het 'n lekker groot massiewe huis en hoeveel ander eiendomme en goed en plase en strandhuise en weet jy wat nee, die Here het hom toegegooi met seëninge, met geld en polisse en weet jy wat, hy is baie gelukkig ook wat sy besigheid aanbetref. Alles gaan net vooruit en weet jy, God seën hom. En ek sê vir hom, kom ek wys jou gou vandag iets. Luister mooi, en ek vat daai persoon, ek sê vir hom, stap gou saam met my uit. Op daai spesifieke stadium het ek by my moeder gebly, wat ek daar saam met haar die huis gedeel het, en ek stap by die deur uit en ek maak die hek oop en ek sê vir hom, sien jy hierdie persoon hier voor jou? Sien jy hierdie persoon? Hierdie persoon se huis wat jy sien, dis 'n massiewe plek. Is omtrent 5 verdiepings, twee verdieping huis met 5 slaapkamers, en hierdie persoon ry van die heel beste karre en geld is nie 'n probleem daar nie. Ek sê vir hom, sien jy hierdie plek, is mooi nê? Hy sê ja. Ek sê, weet jy aan wie behoort dit? Aan 'n persoon wat in die moslim geloof vasgevang is. Hy's 'n moslim, in die Islam geloof. Ek sê vir hom, hierdie persoon glo nie in Jesus Christus nie. Hy aanbid en dien hom nie. Kyk in wat lewe hy. Kyk hoe lekker hy het. Al die room van die lewe. Ek sê, maar voor jy my terug antwoord, kom ons stap gou hier na die regterkant toe. En ek vat hom, ek gaan staan voor 'n huis, wat ek vir jou sê, daai huis omtrent so 7, 8 verdieping huis. En ek sê vir hom, sien jy hierdie ou se huis wat jy hier voor jou sien? Hierdie plek is omtrent so ook 'n 2 verdieping huis. Maar hy het so 7, 8 kamers en 'n klomp badkamers, en hierdie ou ry AMG Mercedese en hy het sakke vol geld. Daai ou het nie, hy weet nie waar die einde van sy geld is. Hy is een van die rykste mense in daai estate. En ek sê vir hom, sien jy hierdie persoon voor jou? Hy is in die hindoenisme geloof. Hy glo glad nie in Jesus Christus nie. Alright, hy aanbid en dien hom nie. En kyk hoe lewe hierdie ou. Ek sê vir hom, luister nou mooi wat ek vandag vir jou sê. Moet nooit ooit in jou hele lewe die seëninge van God in geld of materiële dinge probeer meet nie. Jy sal 'n absolute dwaas wees. En weet jy wat, daai persoon het daai dag soveel lewenslesse geleer en besef en geweet, vir die Here gaan dit nie. God is 'n regverdige God. Hy vir party mense gee hy baie, vir party mense min. En met alles kom daar verantwoordelikheid, verstaan my punt. En daai persoon het ook besef en weet dat vir God gaan alles oor een woord, en dit is die siele van die mens. En ja, op die ou einde van die dag het ek vir hom gesê, ons het daar in die huis gaan sit, en ja, so het ons nou klaar gesels en gepraat, en hy het baie lewenslesse geleer saam met my, en ook gegroei en aanbeweeg. En daar was daar ook 'n stadium in my lewe wat die Here my uitgestuur het na iemand toe. Ja, daar was sekere tye wat die Here my wel uit my perseel en my huis uit laat gaan het, na sekere kerke toe, of om sekere mense die huis gaan besoek en 'n familie gaan besoek en te ondersteun. En partykeer stuur hy jou uit na mense wat juis in die veld werk daar buite. Verstaan jy, veral evangeliste en mense wat profete is en sendelinge wat die hele wêreld vol beweeg. En weet, ek kom by die een perseel, by die een huis aan, en ons gesels en ons praat. Ek het die mense nog nooit in my lewe gesien nie. En hierdie spesifieke persoon Is die hele wêreld vol, verstaan my punt, veral in Suid-Afrika wat hulle onder swart mense werk en sendelingwerk daar doen en hulle leer, weet, mense laat studies doen en hulle oplei vir pastore en dan hulle outomaties as hulle klaar hulle kwalifikasies gekry het volgens hulle standaard, dan sien die mense sommer pastore en dan kan hulle sommer al 'n kerk oopmaak en begin preek ook en mense die hande oplê en allerhande goed in die naam van die Here doen. En ja, hierdie persoon is die hele wêreld vol en beweeg die hele wêreld vol. En weet jy wat doen ek? Ek kom opnuut na hom toe en ek sê vir hom, sê gou vir my. En ek vat my Bybel en ek sê vir hom, hier is my Bybel. Hier is my Bybel, hier is een van my Bybels wat ek het. Ek sê, sê gou vir my. Ek sit die Bybel daar op die bank neer en ek sê vir hom, sê gou vir my, dit wat jy doen, jy beweeg uit die hele wêreld vol en doop mense en lê mense die hande op en dat mense studeer en as jy klaar deur is met die toets en dan is jy sommer nou 'n pastoor en jy kan begin preek en hande oplê en mense doop en begrawe. Ek sê vir hom, sê gou vir my, kan jy jou hand op hierdie Bybel sit en voor die Here in die hemel vandag 'n belofte maak en vir my sê dat die Here vir jou daai opdrag gegee het om dit te doen? En die persoon kyk vir my, hy sê vir my, nee, ek kan dit nie doen nie. Ek sê vir hom, so die Here het jou nie opdrag gegee nie. Hy sê vir my, nee, die Here het my nie opdrag gegee nie. Dit wat ek doen, doen ek as 'n geloofsaak. Ek is uit om 'n verskil te maak en saam met hom is ek baie dankbaar daarvoor, want terwyl mense jol en kuier en party hou en rugby kyk en vakansie hou en net lewe vir hulle self vir goud en silwer, is daar mense soos hulle wat probeer 'n verskil maak, al is dit onder die vaandel van geloof en Christendom. En ek sê vir hom, dit is daar waar die probleme soms inkom. Want baie mense gaan doen goed in die naam van die Here, want God nooit daai opdrag gegee nie, my liewe broer en suster, en dis hoekom daar absoluut geen vrug en seën is nie. Ek is op die einde van die dag, ek sê vir hom, jy weet, jy laat 'n persoon, jy vat sommer enige persoon daar uit, ja, die persoon miskien die hart, die keuse om Jesus Christus te ontmoet, en nou besluit julle sommer, nee, laat hy studeer gou vir so 2-3 maande, en as hy al die toetse geskryf het, dan is hy outomaties in julle oë sommer 'n pastoor, en dan outomaties kan hy begin gooi, hy kan begin hande oplê en mense doop en mense begrawe in die naam van die Here, die woord versprei en verkondig. En ek sê vir hom, wie gee vir julle daai gesag autoriteit? Nou kom ek vertel jou iets, ek het nog nooit in my hele lewe die gesag autoriteit gevat om sommer te besluit, hierdie ou is 'n apostel, hierdie ou is 'n evangelis, en hierdie ou is 'n profeet, hierdie ou is 'n pastoor, hierdie ou is sommer 'n dominee, en ek doop hom sommer, en nou kan hy sommer 'n kerk oopmaak. Ek het nie daai gesag autoriteit nie. Dis God en God alleen wat jou oproep. Jy sien Johannes 3:27 sê die woord, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En dis absoluut die waarheid. Nou gaan hy uit en hy sê vir my, maar met alle respek, die Bybel leer dit vir ons om dit te doen. Ek sê, waar leer die Bybel dit vir jou? Neem Matteus 10 vers 1, die disippels het uitgegaan en hulle die mense die woord gaan versprei, die koninkryk van God het nader gekom, hulle hande is op siekes gelê en demone uitgedryf en die woord versprei en verkondig. Alright, dit is Matteus 10 vers 1. Ek sê vir hom, sê gou vir my, stop, ek maak hom heeltemal stil. Ek sê vir hom, sê gou vir my, kom ons maak die Bybel oop by Matteus 10 vers 1. Ek sê vir hom, sê gou vir my, met wie praat Jesus Christus daar? Praat hy met my? Praat hy met jou? Praat hy met die disippels? Of praat hy met Satan? Of met wie praat hy daar? Nee, hy praat met sy disippels. Ek sê, o, okay. So as ek met my broer praat, dan neem jy sommer aan, dit wat ek vir my broer sê is sommer vir jou. Dis hoe jy handel, dit is hoe jy onderskei, dit is hoe jy sommer net 'n ding vat in die Bybel en begin hardloop, en dis nou jou gesag autoriteit om hierdie tipe werk te doen. En hy stil. Ek sê vir hom, okay, nog 'n voorbeeld. Hy sê nee, Lukas, in Lukas 10 het die Here die 72 uitgestuur. Ek sê, okay, die Here stuur die 72 uit. Met wie praat hy daar? Praat hy met die 72? Praat hy met my? Praat hy met jou? Praat hy met Satan? Praat hy met sy vader? Met wie praat hy? Nee, hy praat met die 72. Ek sê nou, hoe kan jy Dit wat die Here opdrag gee vir daai 72, sommer vat en vir jouself eien. Jy kan nie dit doen nie. As jy jouself gesterf het, waar kry ons ons opdragte vandaan? Van die Heilige Gees af. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie. Ek sê jy het jouself verloon, onthou jy? Jy het in jouself gesterf, onthou jy? Jy word minder, God moet meer word deur jou. En as jy gesterf het in jouself, kry jy jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. En jy kan nie net enigiets in die Bybel vat en gaan, ja, daai bewys is in die Bybel hoe God sy kinders, sy apostels, sy profete, sy evangeliste, sy skrifgeleerdes, sy profete kan gebruik. Maar die opdrag moet van hom afkom. Johannes 3:27, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En dit geld vir meneer Satan en sy bose koninkryk ook. Jy moet die gesag, autoriteit van God kan ontvang. Jy kan nie net 'n ding vat in die Bybel en begin hardloop en onder die vaandel van Christendom begin preek en doop en trou en begrawe en hande oplê en demone uitdryf en God het jou nooit geroep en bemagtig om dit te doen nie. En ek vir jou sê, jy is absoluut geboek vir 'n massiewe groot val. Daar's gate gegrou en toue gespan en iewers te lank the line gaan jy teen 'n muur vashardloop en Satan gaan jou absoluut tot 'n val bring, want hy kla jou bo in die troonkamer aan vir een woord, en dit is vir ongehoorsaamheid, wat onder die vaandel van Christendom probeer jy self God speel. Dit wat jy doen, ja, jy het die Gees van God ontvang, maar jy is eintlik jou eie God. Jy beweeg uit en jy doen dinge en God het jou nooit die opdrag gegee nie. Maar kort, in Matteus 28 vers 16 tot 20 sê die Here, gaan uit, maak disippels, doop die mense in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Ok, ek vra weer eens vir hom, met wie praat die Here daar? Jy sien, toe Jesus opgevaar het en die Heilige Gees is uitgestort oor die wêreld, ontvang ons die Heilige Gees en gaan kyk in die boek Handelinge, gaan kyk, ek het soveel voorbeelde wat ek kan gee, wat die apostel by mekaar gekom het, gebid oor 'n saak en gevra wie moet gaan, wie stuur die Here, dan die Here mense opgeroep vir 'n spesifieke doel en rede, en hoe die Heilige Gees die praatwerk gedoen het en mense uitgestuur het en gelei. Daai mense het nie net vir Jannie en Sannie en Pietie en Martie en Kosie gaan roep jy uit die mense uit die verskillende volke en nasies uitgeruk en sê jy's nou 'n apostel, daar gaan jy. Weet jy wat, jy's nou 'n evangelis, daar toer jy. En weet jy wat, jy's 'n profeet, jy's om in Namibië toe en jy's 'n weet jy wat, jy's 'n pastoor, gaan hier's 'n paar, hier's 'n vir jou toetsie of twee, nee wat, dit lyk daarmee te sleg, weet jy wat, jy's 'n pastoor, jy gaan sommer Botswana toe, of Kongo toe. My liewe broer en suster, jy kan dit nie doen nie. Ek het dit op die harde manier, ek het my eerste jaar en 'n half, 2 jaar, die hele wêreld, die hele vlaktes van Suid-Afrika plat gereis. Daar was geen vrug en seën nie. En op die einde van die dag het die Here dit toegestaan en toegelaat, want op die einde van die dag het hy vir my gesê, Koert, jy het die Heilige Gees ontvang. Jy is geroep en bemagtig en baie van die werk wat jy gedoen het was wel van my af, maar daar was baie dinge wat jy gesê en gedoen het wat nie van my af afgekom het nie, en Satan het jou aangekla vir ongehoorsaamheid, en op die einde van die dag probeer jy eintlik jou eie God wees, jy is jou eie God in die geloof, en maak jy meer skade as wat jy dit beter maak, en bring jy my naam in oneer. Jy weet my liewe broer, suster, ek moet nie hierdie ding te lank maak nie, hierdie leerstelling nie. Maar ek het eendag het 'n man se kinders vir my gebel hier uit Pretoria uit by Unitas Hospitaal, en hulle het vir my gesê hulle pa is baie naby om die tydelike met die ewigheid te verruil, maar hy is baie kwaad en verbitter teen die Here, en hy praat lastertaal en beskuldig die Here, en selfs vervloekings wat hy uit sy mond uitspreek, wat hy vies en kwaad is vir die Here. En hulle pleit by my, sal ek bereid wees om hom te gaan sien? En ek sê vir hulle, nee, ek bid vir die Here, die Here sê ek kan gaan. Op die einde van die dag, toe ek by Unitas Hospitaal kom, toe het ek die kinders ontmoet, en hulle vat my op na die pa toe, waar hy in die kankerafdeling lê. Ek het hom gegroet, ek ken hom van geen kant af nie. En ek sien hierdie man is half verbitterd en snaaks, en ek sien hy is baie opstandig en rebelleer, so siek as wat hy is van kanker. En op 'n stadium vra ek die kinders om sy kamer te verlaat. En ek sê vir hom, jy weet wat, jy is baie kwaad en verbitterd en opstand en rebellie teenoor die Here. En ek sal nie voor jou staan as God nie 'n doel en 'n plan het met jou nie. Vertel vir my, hoekom is jy so opstandig teenoor die Here? En hy sê vir my, nee, hy het op 'n stadium in die kerk het hy 'n besluit gemaak wat hy en sy vrou en sy kinders alles opgepak het hier in Suid-Afrika en uitbeweeg het na Afrika land toe en om sendingwerk te gaan doen. En toe hy natuurlik daar is, was dit 'n moslemland gewees en daai moslems het vir hom gepraat dat sy ore tyd en hom eintlik in sy eie geloof tot 'n val gebring. Hy het in 'n absolute sielestryd inbeweeg en hy het tot 'n val gekom. En eventually toe hy nou oppak en terugkom Suid-Afrika toe, toe kry hy nog kanker ook. En dis hoekom hy so verbitterd is en kwaad is vir die Here, want daar lê hy in die bed. Hy is net bene en vel en been en hy weet die realiteit kyk hom in die oë vas en die skrif is teen die muur en hy is kwaad vir God en hy is in opstand want dit voel of sy hele lewe klug is omdat en of God hom absoluut vir 'n ride gevat is, 'n bespotting van hom gemaak het terwyl dit alles uit sy hart uit met soveel groot opofferings gekom het. En ek sê vir hom, luister hierso, hier is my Bybel. Ek sê vir hom, sit jou hand op hierdie Bybel. Dan sê jy vandag vir my, God het vir jou opdrag gegee om dit te gaan doen. Ek vra vir hom, sê jy vir my, wees nou eerlik en opreg, God hoor wat jy praat. Ek sê vir hom, het die Here vir jou opdrag gegee om dit te doen? Hy sê vir my, nee. Ek sê vir hom, hy sê vir my, maar hy het dit gedoen omdat hy 'n positiewe verskil wil maak hier buite. En ek haal my hoed af vir hom, is min mense wat bereid is om dit te doen. Maar hy het alles opgepak en met vrou en kinders aan die kant toe gegaan, waar hy ook al was. En dit het absoluut eintlik in sy gesig ontplof. En op die einde van die dag sê hy vir my, maar God het nooit daai opdrag vir hom gegee nie. Ek sê vir hom, daar is jou probleem. Ek sê vir hom, weet jy wat, punt nommer 1, jy het sonder die gesag en autoriteit van God gegaan. En dis hoekom die duiwel het dit geweet, en dis hoekom hy baie van die moslems, van daai mense gebruik het om hom absoluut te praat dat sy ore tyd, want hy het nie die kennis, die wysheid gehad om daai mense uit die woord uit op hulle plek te sit en teen te staan nie. Hy het nie die wysheid gehad nie, want hy was nie deur God geroep en bemagtig om dit te gaan doen nie. En dis hoekom hulle hom ore aangesit het en 'n absolute bespotting van hom en sy hele gesin en sy geloof gemaak het. En ek gaan sit by hom, ek sê vir hom, die Here het my na jou toe gestuur. Alles wat jy wil weet, wat jy nie geweet het nie, vra dit vir my. Wat is in jou hart, vra dit vir my. En ek glo dat deur die teenwoordigheid en die wysheid wat God vir my gee, gaan ek vir jou kan antwoord op elke vraag wat jy in jou hart het, wat jy nie verstaan het en nie geweet het nie. En ek was baie, baie bevoorreg daai dag om elke vraag wat hy vir my gevra het te kon beantwoord. En hy het in sy woorde verstik. Sal nooit vergeet hoe hy aan die huil gegaan, langs my gesit. Ek wil amper saam huil as ek net dink daaraan. En hy op die bed vir my gesit en ek het vir hom gesê, luister nou mooi wat ek vandag vir jou sê. Ek het hom gehelp dat hy vir die Here om verskoning vra en die Here het hom vergewe. En ek het vir hom gesê, luister hierso, of jy nou 10 tree het om hierdie kruis verder te dra en of jy 10.000 tree het, jy gaan nou vir jou gesin en vir jou familie en jou kinders wys hoe lyk dit om die Here te dien. Jy gaan vir hulle leer hoe lyk dit om sterk te staan. Jy gaan vir hulle leer hoe om te vergewe. En jy gaan herken waar jy gegly en geval het, sodat hulle kan leer deur jou foute. Gaan wys jy vir hulle wie Jesus Christus is. Gaan wys vir hulle wie die koninkryk van God is. En weet jy, toe daai kinders instap in die kamer, kon hulle 'n ander pa sien. En die vreugde in sy hart, die berusting in sy hart, en was hy vriendelik en het hulle gehuil en mekaar omhels en 'n drukkie gegee. En ek het uitgestap daai dag. En ek weet, ek dink dit was die donderdag of die Vrydag, daai volgende week Woensdag toe het hy die tydelike met die ewigheid verruil. Maar ons weet waar hy is. Laat die dooies begrawe, volg jy my. Jy weet, dis sulke tipe dinge wat agter die skerms gebeur, wat baie mense nie hier buite weet nie. Nou weet jy, daar het ek geleer dat jy moet jou opdrag van die Here afkry. Dit gaan nie net oor geloof nie, my liewe broer en suster. Jy moet jou opdragte van die Here afkry, nie die Here sy opdragte van jou nie. Geloof is baie belangrik. Ek ook, as ek 'n opdrag kry, dan maak ek seker 2 keer, 3 keer, 4 keer, 5 keer hier binne my hart, maak ek seker van dit wat ek ontvang het. Ons toets het. Ek en my vrou bid saam, ons toets, ons maak seker. En daar waar jy uit die boot uit klim, moet jy seker wees, want jy kan nie op water stap vir 10 tree en dan besef jy, o Vader, nou het ek 'n fout gemaak, nou wil jy teruggaan nie. Want dan gaan jy sink, jy gaan verdrink, jy gaan absoluut tot 'n val kom. En ek het geleer in my lewe, dis hoe God my kom leer, dis waardevolle wysheid, kennis en raad wat die Here vir my gegee het. Ek het dit verniet ontvang. Ek moet dit vandag verniet uitdeel vir jou wat vandag na my luister. En dit ook vandag vir jou wil sê, jy weet, mense kyk partykeer na jou lewe en dink, yes, hierdie ou, as hy dan so geroep is deur God en God se seën uit die hemel uit is, hoe kom dit dan dat hy vir 10 jaar binne 'n huis moet sit in gevangenskap? Hoe kom dit dat hy so minimaal 11.000 mense of 15, 20.000 mense het wat hom follow? En weet jy hoekom gebeur dat hy nie by kerke is nie? Hoekom sien hy ou nie hoe hy uitbeweeg, die lande vol en die dorpe en stede en provinsies vol nie? Hoekom sien ons hom nie elke dag in kamera of by seminare en konferensies en kampe nie? My liewe broer en suster, vir my het dit nog nooit gegaan oor geld nie. Daar's nie 'n manier wat ek 'n kamp of 'n konferensie of 'n seminar reël teen 'n bedrag geld nie, maar weet jy wat, outomaties word die armes dadelik uitgesluit. Dit is nie van die Here af nie, en ek is nie hier om myself te verryk nie, of myself te vereer nie. Alles gaan oor die Here, en ek sal nie daai goed doen nie. Ek sal nie 'n kerk stig nie, ek sal nie 'n kerk oopmaak nie, ek sal nie uitbeweeg nie, ek sal nie kampe, seminare of konferensies hou as God my die opdrag gee nie. Ek sal geen byeenkomste hou nie. Ek sal nie, as die Here my nie opdragte gee nie. Ek sal ook aan geen optogte of stakings of daar waar die paaie toegemaak en tooi vir die naam van Christus as God my die opdragte gee nie, want ek het geleer hoe belangrik is die opdrag van God, om die opdrag van God te kan ontvang. Maar waar God nie is, is Satan baas. En ek kan vandag vir jou sê, Satan soek my uit met 'n krag. En ek sal nie my voete by die hekke van my huis uitsit as die Here nie vir my opdrag gee nie, want ek soek God se seën en sy hand van beskerming oor my lewe. Ek soek sy vrug en seën oor my lewe. En dis hoe ek die bediening, dis hoe ek dit hanteer. En dis God se perfekte wil vir my lewe. Jy weet, oom Angus Baggen is 'n evangelis. En ek kan vandag vir julle sê, want ek toets altyd alles met die stem van die Heilige Gees. En ek kan vandag vir julle sê dat iets wat ek gesien het van daai man, God gebruik hom baie, baie kragtig as 'n evangelis. En jy kan dit gaan toets. Dis nie dat God hom in sy perfekte wil by sy huis of op sy plaas wil hê en hy gaan probeer God speel op ander plek nie. Daai man tree net op as God vir hom opdragte gee. En hy hou byeenkomste en waar hy groot saamtrekke reël. Kan jy maar gaan sien, God het daai opdrag gegee. En dit is God se perfekte wil vir sy lewe. En so is God se perfekte wil op hierdie stadium, op hierdie oomblik wat ek vandag met jou praat, is dit God se perfekte wil vir my lewe, dat ek in gevangenskap, soos Paulus, soos Petrus, hulle ook getrou en gehoorsaam wees, en my eie ek een kan sit en doen wat die Here, want God se krag kom ten sterkste wanneer ek op my swakste is, en nie deur my eie krag, maar deur die krag van die Heilige Gees sal ek oorwin. En daar's 'n skrif in die woord 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18 wat die Here sê, as ons roem, moet ons in die Here roem, maar die een wat die beproewing deurstaan, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. Die Bybel leer vir ons dat ons sal deur beproewings en verdrukking gaan. 1 Petrus 1 vers 6 en 7. Ons sal soos goud gesuiwer word. En ons moet baie versigtig wees om te sien en te probeer vir God, ek wil amper sê karakteriseer en probeer dink soos God dink en dink soos hy dink en om probeer om vergelyk, verstaan my punt, jy weet, hierdie persoon, mense kyk na 'n sekere geestelike leier en yes, hierdie ou sit al sy derde, vierde mega kerk op en daai kerk is vol, nee, dis net party, jol en kuier en geld maak en dan sien jy weer 'n ander persoon wat dit moeilik het, kinders van die Here wat dit moeilik het, wat al is hulle kinders van die Here, al is hulle gesalfdes, geroep en bemagtig, en ek toets dit, ek weet daai vrou byvoorbeeld is 'n gesalfde van die Here, dan sit sy, wat sy nie eers haar eie huis het nie, nie eers haar eie salaris het nie, nie eers haar eie kar het nie, en wat sy sukkel in armoede nie, wat sy sterk staan in geloof, en deur dit alles nog beraad en bedien, en deel is van 'n kerk en ondersteun, Dan sê mense maar, as jy dan so geroep is en bemagtig is deur God, en God se seën oor jou lewe het, hoekom lyk jou lewe dan so? En so praat mense baie kere oor my ook. Verstaan my punt, wat hulle sê maar, as jy dan so geseënd is en geroep is, hoekom het jy nie jou eie kerk nie? Hoekom beweeg jy nie uit nie? Hoekom is jy nie in die oorlogsveld nie? Hoekom sien ons jou nie op TV nie? Hoekom hoor ons jou nie op radio nie? Hoekom is jy in gevangenskap? En dit is al wat dit is omdat mense partykeer nie die diepere geestelike aspek van ons geloof verstaan nie. My liewe broer en suster, partykeer gaan ons deur vuur en die Here gebruik elkeen uniek soos hy jou wil gebruik. Op die einde van die dag, gehoorsaamheid is vir God belangriker as offers. En hierdie leerstelling se naam is vandag God se perfekte wil vir jou lewe. En ek wil vandag vir jou los, laat jy mooi luister wat ek nou vir jou sê. Hierdie is God se perfekte wil vir my lewe. So waar daar God in die hemel is, kan ek vandag vir jou in die oë kyk en sê, ja, ek het dit nie maklik nie. Ek het 'n massiewe groot kruis wat ek dra en hy is swaar, en as ek daai kruis nie dra nie, verpletter daai kruis my. En ja, ek kan my eie kop volg en ongehoorsaam wees, maar die duiwel soek my uit. En hy soek enige rede om my uit te haal, en ek soek God se seën en hand van beskerming oor my. En dis hoekom ek net beweeg as die Here my uitstuur. En ja, ek bereik meer mense op sosiale media platforms as wat ek 1 na mense toe gaan op die einde van die dag. Maar ook, daar's baie kere wat die Here my na 'n dominee of 'n pastoor toe uitstuur. Dan werk ek net by die pastoorpaar, die man en die vrou of die kerkraad. Want dit gaan nie oor hulle skape nie, dit gaan oor as jy by die herder kom en jy kan met hulle werk en praat wat die Here op jou hart lê om vir hulle te deel en hulle te leer en hulle te wys waar die swakhede en foute is, kan hulle hulle eie skape lei en terugbeweeg op die vlakke waar God dit wil hê. Baie mense sê vir my, maar Koer, dis onmoontlik. Hoe kan hierdie God se perfekte wil vir jou lewe wees? Ek stem nie saam nie. Jy dink miskien jy is geroep, maar jy is nie geroep nie. Jy het geen seën en vrug oor jou lewe nie. Jy kry nie salarisse nie. Jy het nie, hoe kan ek sê, pragtige karre en vliegtuie en sakke vol geld en ondersteuning en 'n klomp followers en jou eie kerk en al hierdie goeders nie. Is omdat julle God se seëninge op die verkeerde manier probeer meet. Ek sê vandag vir jou, hierdie is God se perfekte wil vir my lewe, glo dit of nie. Maar nou wil ek vir jou iets anders te verduidelik. Kyk waar het Johannes die Doper opgeëindig. God se perfekte wil vir Johannes die Doper, sy kop is afgekap. Wat het van Jesus Christus geword? Wat was God se perfekte wil vir Jesus Christus? Hy is teen 'n kruis vasgekap. Alright. As ons kyk na Stefanus, wat was God se perfekte wil vir Stefanus? Hy is gestenig, hy is doodgegooi met klippe. Wat was God se perfekte wil vir Jakobus? Hy is met die swaard dood gemaak. Dan kyk ons na Simon Petrus en ons kyk na Paulus. Wat was God se perfekte wille vir hierdie twee mense gewees? Daai ouens is absoluut heldeur vir die koninkryk van God. Daar was tye wat God se perfekte wil vir hulle lewens ingesluit het, dat hulle skipbreek moet ly, dat hulle in koue moet slaap, dat hulle dikwels sonder kos gaan slaap het, dat hulle soms met klippe gegooi is en hoe kan ek sê, aangerand is, beledig is, sleg gemaak is, hulle moes gevlug het van die een dorp na die ander dorpe, en daagliks moes hulle die, hoe kan ek sê, die aanvalle van die vyand trotseer het, wat mense hulle wil doodgemaak het, hulle wil stil gemaak het, en dit was God se perfekte wil vir hulle lewens. Hulle het miskien die sakke vol geld gehad en 3, 4, 5 mega kerke en mooi karre gery en pakke salarisse verdien. En dis die ander kant van Christendom wat nie vir ons mense geleer word nie, my liewe broer en suster. God se perfekte wil vir jou lewe, vir waar God jou gebruik as 'n gesalfde van die Here, is nie altyd soos jy dit graag wil hê nie, maar dit gaan oor gehoorsaamheid. Want dis wat Satan wil doen. Hy kry 'n sekere tydperk, vir hoe lank dit ook al is, en jy moet daai tydperk in gehoorsaamheid kan uitleef. En God verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid, en nooit ooit in jou hele lewe kan jy jou eie belange bo God se stel nie. En partykeer is dit moeilik, dat ek vir jou sê, ek werk met baie kinders van die Here, en ek praat nie hier van koffiedrinkers en koeksustereters nie. Ek praat van mense wat sonnebly is, bevryding deurgewerk het, die hoogste bome wat die meeste wind vang hier buite, eisters in die geloof. Want ek vir jou sê, daar gaan daai mense partykeer die onmenslikste beproewings en verdrukking en aanval en noodlot deur, tydperke in hulle lewens, wat jou ore sal tyd, en jou, ek wil amper sê jou broek sal laat bewe, en die mat onder jou voete sal uitdruk. Dan gaan daai mense van die grootste aanvalle deur in hulle huwelike, of hulle gaan van die grootste aanvalle deur in hulle gesondheid, of in hulle finansies, of hulle moet dag en nag aan ander mense se oë kyk om 'n dak oor hulle kop te hê, by ouers te bly wat ouers hulle voorsien en versorg, al hulle persoonlike goed vir hulle koop, en hulle help petrol betaal, en hulle karre betaal, en vir hulle kos op 'n tafel te gee. Dat ek vir jou sê, ek ken baie mense wat absoluut te help deurgaan vir hulle geloof. Party dit in hulle gesondheid, party het hulle dit in hulle finansies, party dit met hulle kinders, party dit met hulle huwelik, party van hulle het dit met hulle verhouding met God. Ons mense word hierdie goed nie geleer nie. En dit wat ek vandag vir jou sê, hier waar ek met jou praat, ja, ek is nog steeds in daai tydperk. Hoe lank dit is, weet ek nie. Al wat ek weet is waar dit vandaan kom. En al wat God van my verwag is om sterk te staan, gefokus te bly en hom te verheerlik in goeie en slegte tye, nooit om te bevraagteken nie. En Job het op bestaan vir God bevraagteken. En God het in Job 38, 39, 40 en 41 het God begin vir Job die vraag vra, en Job het in sy eie woorde verstik. En God het vir Job gesê, moet my nooit ooit bevraagteken nie. Ons weet op die einde van die dag het God hom dubbelvoudig geseën. Vir my, ek lewe elke dag of dit my laaste is. My skatkis is in die hemele. En terwyl ek lig in my longe, 'n traan in my oë, 'n hart wat klop, gebruik ek elke geleentheid en kans van my lewe om 'n positiewe verskil hier buite te maak. Maar Christendom gaan nie net oor die room van Christendom, wat jy al die lekkerte van die lewe het nie. Dit gaan oor hierdie diepere ding om deur vuur te gaan en te luister na die Here. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Jy moet jou opdrag van God af kry. Jy kan nie net in die naam van die Here praat en optree en dinge doen wat God jou nie opdrag gee nie, want dan is jy jou eie God. En al wat Satan doen, hy gebruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. Hy kla jou daar bo in die troonkamer aan vir ongehoorsaamheid. Julle sal ook sien, baie mense meet al God se seëninge en dit wat hulle ry en wat hulle het en hoeveel geld in die bank het en hoe hulle aantrek en vakansies en al hierdie lekker dinge. Op die einde van die dag gaan lees Handelinge 2, 3, 4 en 5. Gaan kyk jy hoe die eerste bekeerdes gelewe. Hulle het hulle laastes verkoop, hulle eiendom, hulle grond, hulle plot, hulle plase verkoop om die werk van die Here te befonds. Wat doen ons mense? Ons veraf God alles. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, weet jy wat? Jy moet jou opdragte van die Here afkry. Jy kan nie net hierdie Bybel vat en 'n skrif vat en sê nou is dit myne en daar gaan ek met 'n ding hier. Nee. Daai is voorbeelde vir ons om te wys wat God deur mense kan doen. Gewone, onperfekte mense wat 'n perfekte God aanbid en dien, maar Jesus het self die opdragte gegee. Waar kry ek en jy ons opdragte vandaan? Van die stem van die Heilige Gees af. Wie roep jou op vir diens? Die Here roep jou op. Hier sê ek was 'n transporter van beroep. Ek het nie gevra om hierdie werk te doen nie, maar ek is geroep en bemagtig die dag toe tot bekering kom. Het God my geseën met apostelskap, my bediening, Jesaja 42, en jy kan dit gaan staaf en bevestig. Gaan kyk in die Bybel by Lukas 4, 18, 19 en Jesaja 61 vers 1 en 2. God het dit ook nou daar weer gestaaf en bevestig met Romeine 1 vers 2 tot 5. En wat ek vandag sê, ek het baie foute in my lewe gemaak. Ook na die profeet en die profetes en die ou Here, en die een probeer groter God as die ander een speel. En hierdie een lê die hande op en hierdie een probeer meneer wees en vir almal wys hoe is hy God se wit broodjie. Het ek vandag sê, ek het op die harde manier in my lewe geleer. En vandag dank ek God dat ek daai wysheid, daai kennis het. Ek vir jou sê, as jy jou eie kerk het, dit kom met massiewe groot verantwoordelikheid, want dit is nie jou kerk nie, dis die Here se kerk. Jy is daar gestel om die Here te verheerlik deur geloof en gehoorsaamheid. Daai finansies wat jy ontvang, ons sal lewe daaruit, ja. maar volgens die Here se riglyne bepaal, soos hy vir jou sê, deur die stem van die Heilige Gees. Jy kan nie net geld vat en doen met daai geld en die hele wêreld rondjaag en doen wat jy wil, wat God jou nie opdrag gegee het nie. Dan is jy jou eie God, met alle respek, en bring jy die Here se naam in oneer. Ek het geleer in my lewe om jou gesag en autoriteit van die Here af te ontvang en mooi te luister wat die Here van jou verwag. Op die einde van die dag gee die Here vir ons almal muntstukke in die hand. Daar's my seun, my jongste seun, hy is besig om te leer vir 'n siviele ingenieur. Ek kan vandag vir julle in die oë kyk en sê, sien julle daai jong laaitjie? Hy is 100% in God se perfekte wil. Dis waar God hom wil gebruik. Dis die talente, die muntstukke wat God in sy hand gebruik om 'n verskil te maak, 'n positiewe verskil te maak onder die vaandel van Christendom. Almal kan nie apostels wees, kies tog, en evangeliste en profete en leraars en skrifgeleerdes wees nie. Maar die Here kan jou 'n muntstuk in die hand gee. En weet jy wat, eendag as my seun klaar geswat het en hy werk vir 'n besigheid en hy begin 'n inkomste verdien, kan hy 'n tiende vat van daai inkomste elke maand en hy kan dit vir die werk van die Here gee, of dit 'n kerk is, of dit sy ouers is, of dit sy skoonouers is. Verstaan my punt, hy kan inploeg en hy kan so mekaar se hande sterk maak om 'n positiewe verskil hier buite te maak. En dis hoekom party mense goeie dokters word, goeie rekenmeesters, goeie advokate, goeie verpleegsters, goeie rekenmeesters, goeie trokdrywers, goeie brandweermanne, goeie onderwysers, ingenieurs. Maar weet jy wat, God gebruik ons om mekaar se hande sterk te maak. En dis hoekom daar tiendes is, dis hoekom dit veronderstel is om na die huis van die Here toe te kom, sodat die werk van die Here befonds is. En dis hoekom die Here ook sê in Maleagi 3 vers 6 tot 12, dis die enigste plek in die woord van God wat jy vir God kan toets, of hy die venster van die hemel oor jou sal oopmaak. Wie karig sy, sal karig oes. En ja, ons moet kyk na mekaar. Ons is juist daar om te bou, nie af te breek nie. Mense nader te trek aan die koninkryk van God, nie verder te verstoot nie. En dit begin by elkeen van ons. Ja, nie almal van ons doen hierdie werk nie, want God beroep en bemagtig jou om hierdie werk te doen. Maar ek kan vandag vir jou sê, as jy deur tolhekke ry, betaal ons nie met 'n bottel melk nie. As ek petrol of brandstof gooi, betaal ek nie met 'n brood of 'n sak aardappels nie. As ek uitbeweeg en jy moet in 'n, jy weet, in 'n gastehuis slaap of wat ook al nie, jy kan nie met 'n sak piesangs betaal nie. Ons het finansies, ons het ondersteuning van die publiek nodig om, en van medebroers en susters nodig om hierdie bedieningswerk aan die gang te kry. En terwyl ek daar is, wil ek vir soveel mense wat vir ons lief is en vir ons bid en ons ondersteun, selfs die wat ons finansiëel ondersteun, uit my gees, uit my hart, het vandag verskriklik baie, baie dankie sê. Dis God se perfekte wil. God se perfekte wil vir my lewe, waar ek is vandag en hoe ek die werk huidiglik doen. En ek kan vandag vir julle, so waar daar God in die hemel is, kan ek vir julle in die oë kyk. En ek sê vandag vir julle, daar sal nie een kamp of een seminar of een konferensie wees in die Here se naam onder my naam, as God my die opdrag gee. Jy sal my nie op sulke plekke sien nie. Jy sal my nie sien 'n byeenkoms hou nie. Jy sal my nie sien preek in kerke nie. En dis hoe ek vandag vir jou sê, alles vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Ek doen net wat die Here vir my sê. Want as hy my in die Kaap wil hê, sal hy sorg dat ek in die Kaap kom. Daar sal genoeg finansies wees en al daai tipe ding. Ek hoef nie te vra daarvoor nie. Dis hoe ek die Here dien en geloof. As die Here my in 'n kerk wil hê, hoef ek nie eer voor te berei, want ek sal uit my gees, uit my hart uit praat en die Heilige Gees sal dit deur my doen. As God se seën oor my is, as hy die opdrag gee, as hy gesê het, Koert, gaan, ek sal deur jou spreek. Dis alles 'n stap in geloof. Maar jy moet jou opdragte van die Heilige Gees af kry. Jy kan nie net dinge sê en doen en maak in die naam van die Here sonder dat God vir jou opdrag gegee het. My liewe broer, suster, wat ek eintlik vandag vir jou wil sê, jy wat vandag na my luister, partykeer sit jy al vir 'n jaar by jou huis, jy het nie salaris in nie, jou hele lewe val uit, jy weet die Here het jou opgeroep. Jy weet jy het alles gedoen wat jy as mens moontlik kan volgens die riglyne van die woord. Jy weet jou broers en susters het vir jou gebid. Jy is een van die hoogste bome wat die meeste wind vang. Maar weet jy wat, jy is in daai vuur. Verstaan jy, daar waar jy deur die vuur gaan, wat jy soos goud gesuiwer word, daar waar jy in die vuur is, is Jesus Christus by jou. En al wat God van jou verwag, is om in geloof sterk te staan. Maar weet jy wat, die duiwel weet ook wat vir die mens belangrik is: salarisse, gesondheid, seks, huwelike, kinders, verhoudings met ouers, broers, susters, families en vakansies en strandhuise en huise en karre en geld. Die duiwel weet dit. En daar waar jy alles opoffer en vir God loof, eer en prys in goeie en slegte tye, ruk jy die mat onder Satan se voete uit. Dat ek vir jou sê, dis moeilik. Dis verskriklik moeilik. Die geestelike aanval is baie keer op so 'n hoë vlak, maar die Here gaan saam met jou deur die vuur. En weet jy wat, hy versterk jou geestelik en vleeslik om op baie water te stap, en geen wapen sal teen jou gesmee word, en geen haar sal van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. En dis my raad vandag vir jou, wat ek vandag vir jou wil sê wat aan die ander kant is. Gaan soek God se perfekte wil en plan vir jou lewe op. Nie sy toelaatbare wil nie. Jy wil ook nie die woestynwêreld opeindig nie. Jy wil weet, as jy 'n dominee of 'n pastoor is, of wat jy ook al doen in die bedieningsveld, punt nommer 1 moet jy weet, punt nommer 1 of God jou opgeroep het. Punt nommer 2, moet hy dit staaf en bevestig met jou roeping, met jou bediening. Punt nommer 3, moet jy die stem van die Heilige Gees kan hoor. En punt nommer 4, moet jou medebroers en susters dit kan staaf en bevestig. En ons het ons gawes verniet ontvang, ons moet mekaar kan bedien met ons verskillende geestelike gawes. En dat ek vandag vir jou sê, my raad vandag aan jou, wat vandag na my luister, as jy dinge sê en doen in die naam van die Here, en jy weet vandag diep in jou gees en jou hart, God het jou nooit daai opdrag, hy het dit nie vir jou opdrag, hy het nie met jou gepraat nie. Is my raad vandag aan jou om op jou knieë te val, te vas en te bid, die Here om verskoning te vra, sondebelyding en bevryding te doen en op terug te kom op God se vlak en jou opdragte van die Here af te kry, God se seën oor jou lewe te kry, sodat jy op die regte tyd op die regte plek kan wees. En ek wil vandag sê, die laaste ding wat jy in jou hele lewe wil wees, is 'n struikelblok in die hande van soveel mense wat met jou paaie kruis, wat opkyk na jou. Dan weet jy en ek weet, jy is nie geroep, jy is nie bemagtig nie. Dat ek vir jou sê, ek gee nie om wie jy is nie. Jy sal met my praat, jy sal profeteer, jy sal daar voor staan. Ek weet klaar of jy geroep en bemagtig is, ja of nee. Ek weet dit, want ek bid vir die Here. Verstaan my punt, jy moet geroep en bemagtig deur die Here wees, gestuur wees en 'n gesagautoriteit van God ontvang het om in sy naam te praat en op te tree. Want daar waar jy dit doen, waar jy optree, praat in die naam van die Here, gaan lees Deuteronomium 18, vers 20 tot 22, dis 'n sonde wat tot die dood lei, waar 2 of 3 getuies staaf en bevestig het, hulle jou doodgegooi met klippe. Dis 'n doodstrafsonde. En al hoekom ek praat vandag, is omdat ek lief is vir jou. Ek is lief vir jou, dis hoekom ek praat, om vir jou vandag te sê, partykeer kyk mense na ander mense, mense kyk na my en dink, Heer, as die ou daar van God af is, hoekom lyk sy lewe so? Hoekom is hy nooit in kerk? Hoekom beweeg hy nooit? Hoekom is hy nooit op TV? Hoekom is hy nooit? Maar weet jy wat? Baie maklik. Ek is gehoorsaam aan God se stem en ek submit en buig onder die Vader se gesagautoriteit. Ek probeer nie self God speel nie. Ek vat nie my gesagautoriteit en gaan sê en doen dinge hier buite kan sonder dat God vir my opdra, want dan is ek my eie God. Ek doen eerder niks. Ek sê altyd vir mense, ek doen absoluut eerder niks as wat ek iets doen en die Here het my nie opdrag gegee nie. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Is 'n massiewe groot verantwoordelikheid om in die naam van die Here te praat en op te tree. En jy wil nie op die einde van die dag die rede wees hoekom Satan die kerke kom infiltreer het en dat hy jou misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk in die kerke te doen deur hande oplegging, daar waar hy in die naam van die Here praat en die Bybel haar ewe halfhartig versprei en verkondig en 'n halfhartige evangelie uitdra, dat jy op die einde van die dag 'n struikelblok in die harte van mense is nie. Want dan kom Matteus 13 vers 40 tot 43 in plek. En ek sê vir jou, so waar daar God in die hemel is, jy gaan pa staan, of jy 'n kerk het, of jy 'n ministry het, wat jy ook al doen, daar sal nie vrug en seën wees nie. Jy's op die einde van die dag, met alle respek, jou eie grootste vyand, en jy's niks anders as 'n valse profeet nie. Vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Jy moet jou opdragte van die Here afkry. En soos ek ook, as ek by die hekke uitbeweeg, het God vir my die opdrag gegee. Niemand sal sy voete by my sit as die Here nie opdrag gee nie. En ek sal ook nie my voete by ander mense sit as God my nie opdrag gee nie. Ek soek God se seën oor my lewe. Want daar's 'n vleeslike wêreld en daar's 'n geestelike wêreld. En ek kan vandag vir jou sê, Satan, sy bose koninkryk. Satan soek my uit, want ek openbaar hom vir wie en wat hy is. En ek wys mense uit aan die foute wat soveel baie van ons mense maak. As jy 'n fout gemaak het vandag en jy luister na my, val op jou knieë, gaan terug na die Here toe, Gevra die Here om verskoning en stop waarmee jy besig is. Doen sondeblys, doen die bevryding, werk die kursus deur, kom in suiwerheid en heiligheid voor die Here. En luister na God in jou gees en jou hart. As hy die opdragte gee, dan gaan jy aan met wat jy gedoen het. As hy jou nie die opdragte gee nie, staan jy terug. En jy wag op sy roepstem. Moenie in die naam van die Here praat en dinge sê en doen en God het jou die opdrag gee, want dan maak jy meer skade as wat jy dit beter maak, definitief. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Kom ons sluit hierdie leerstelling af met 'n gebed. Kom ons maak oor toe. Vader, ek kom in Jesus Christus se kosbare naam, wat die weg, die waarheid en die lewe is. Kom ek vandag opnuut na U toe, U wat God skepper is van hemel en aarde. Here, U is, ek is, God van Abraham, Isak en Jakob. U wat koning is van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ek prys en loof U, Here, as die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee ver bo dit is wat ons vra. Here, U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die Leeu van Juda, God van Dawid. Ek prys U vir hierdie dag. Here, mag U naam geheilig word, mag U koninkryk kom, mag U wil geskied, soos in die hemel, Here, net so ook hier op aarde. Ek bid ook vir my medebroers en susters, dat U hulle sal versterk deur die krag van die Heilige Gees wat in en om hulle lewe, maar dat ons van ons kant af U sal verheerlik deur ons geloof en ons gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê in Lukas 6:46, wat help dit julle noem my Here, Here, julle gehoorsaam nie my woord nie. Here, ek bid vandag dat die saad wat sopas in hierdie gees en die harte van soveel mense geval het, dat U beheer sal uitoefen oor daai saad, kunsmis en water sal gooi, daai lande alles sal inoes. Ek weet U is verheerlik en ek prys U heilige naam. Dankie vir die voorreg om vir my medebroers en susters te kan bid. Ek pleit by U ook as 'n wag op die muur, dat U die engele sal uitstuur, Here, wat ook wag op die mure in hulle lewens sal wees. Engele sal wees wat wag op die mure in hulle lewens sal wees, wat sal toesien dat hulle volgens 1 Korintiërs 10:13 nie buite hulle vermoë hulle kragte beproef sal word. U gee vir almal van hulle uitkoms, en daai uitkoms is Jesus Christus. Die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk. Ek pleit vandag by U vir soveel mense wat in U naam spreek en optree, miskien meer skade maak as wat hulle dit beter maak, pleit ek vandag by U. Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. U sê kort en kragtig in Lukas 12:47-48, kort en kragtig opgesom, U gaan die mense met stokke slaan en met klippe gooi, as hulle nooit die egte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Ek pleit by U vir genade, vir barmhartigheid, vergewe hulle daai sonde, al daai ongeregtighede. As dit U wil is, red hulle siele. Maak hulle attent, Here, vir daar waar hulle gegly en geval het, daar waar hulle U naam in oneer gebring, wat hulle skade maak, Here, wat hulle self God speel, wat hulle U naam gebruik om hulle self, hoe kan ek sê, te laat triomfeer, Here, en homself hoe kan ek sê, Here, finansieel te bevredig, Here, en skade te maak. Ek pleit vandag by U dat U elke hulpgeroep, elke traan, Here, elke smeekgebed van my medebroers en susters nie net sal aanhoor nie, maar ook sal verhoor, en dat U hulle die nodige wysheid, insig, kennis en krag sal gee om die wedloop te voltooi, en hoe kan ek sê, Here, en ja, die wedloop te voltooi en U absoluut te verheerlik, Here, en nie moed op te gee nie, Here, en absoluut te triomfeer oor al hierdie vyande, Here, wat hulle val soek. Ja, Here, Satan en sy hele bose koninkryk met elke vesting, dat hulle absoluut oor hulle sal triomfeer, en dat U, my Vader, daardeur verheerlik sal word. Ons bid vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kans. En die woord sê, U is ryk aan barmhartigheid, groote genade, en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Aan U liefde is daar geen einde nie. Ons vra dat U ons sal kom help, dat U ons sal kom red, Here. En ja, Here, dat Satan se slinkse, bose, perverse planne met vervloekings en al tot 'n val sal kom, en dat die naam bo alle name, Koning Jesus Christus, daardeur verheerlik sal word. U is nog steeds die God, nog steeds dieselfde God wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Dieselfde God wat nog steeds wonderwerke en tekens doen. Dieselfde God wat 'n see oopkloof, wat geestelik en vleeslik vir ons 'n pad deur vuur, deur modder, deur sand, deur wind kan uitlê. Dieselfde God wat die onmoontlike moontlik kan maak. Here, ek bid dat U 'n bonatuurlike wonderwerk in die gees en die harte van soveel van hulle vandag sal doen, van my medebroers en susters. Dat U 'n bonatuurlike wonderwerk in hulle gees en hulle harte sal doen, iets wat so massief en groot is, dat geen mens die eer en erkenning daarvoor kan ontvang, behalwe ons broer en koning Jesus Christus. Ek bid die genade van ons almagtige God oor hulle lewens toe. Die woord sê, die getuienis wat Jesus gelewer het, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. So ja, Here, daar waar hulle hande opsteek en sê ek is skuldig, pleit ek dat U dit nie net sal aanhoor nie, maar ook sal verhoor, en dat U hulle sal help en bystaan, ons sal terugbring op die vlakke waar U hulle kan gebruik. En ja, Here, dat U sal verheerlik deur hulle geloof en hulle gehoorsaamheid, maar ook deur die talente en wysheid waarvoor U hulle geroep het. Aan U God en Koning kom al die lof en eer toe. Dankie vir die woorde wat U op my tong gelê het. Aan U Here God en Koning kom al die lof en eer toe. Ek prys U daarvoor in U Seun se naam, Jesus Christus, ons Verlosser, ons Saligmaker, ons rolmodel, ons Koning. Ja, Here, Immanuel, God by ons. Dankie vir hom aan wie U volle heerskappy gee het in die hemel en op aarde. Hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek. Hy wat is en wat was en wat kom, aan hom kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se naam. Ook vir U wat op die troonstoel sit. Ja, U sit op die troonstoel. U die septer in die hande, wat U besluit staan vas. As U spreek, dan sidder die hemelliggame hier buite. Aan U kom al die lof en eer toe. Ons submit en ons buig en ons luister en ons groei en ons prys U vandag in goeie sagtheid. Ons sê vir U dankie, Here, vir die woorde wat U deur my hart gespreek het. Ja, U perfekte wil en plan is nie altyd maanskyn en rose nie. U perfekte wil en plan vir elkeen van ons is nie die room van Christendom nie. Maar ons weet, Here, U krag kom ten sterkste wanneer ons op ons swakste is. En ons wil getrou wees, ons wil gehoorsaam wees, ons wil 'n positiewe verskil maak. En ons wil eendag daai woorde hoor, getroue dienskneg en slaaf, oor min het ek jou aangestel, oor baie sal ek jou toevertrou. Kom in en kom deel in my vreugde. Dankie, Here, ons kan nie wag nie. Ons kan nie wag om die oorwinning te sien, Here, want ons weet, Here, dis U en U alleen wat die oorwinning na die tafel toe bring. Aan U God en Koning kom al die lof en eer toe. Ons prys U daarvoor in Jesus Christus se naam. Dankie, Here, dat U altyd my gebede verhoor. Ek prys U daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen. Mooi dag daar, my liewe broer en suster. Dankie vir die absolute eer en voorreg om hierdie boodskap op die tafel te sit. En ek weet my Vader in die hemel is verheerlik. Doen huiswerk. Luister hierdie boodskap 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer deur. En maak seker dat jy huiswerk gaan doen en laat jy kyk na jouself. En laat ons almal op dieselfde vlak beweeg en nie self probeer God speel nie. As jy wil eers staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om soos Jesus nederig, sagmoedig te wees, bereid om voete te was, die minste te wees, tig en teregwysing en vermaning te kan ontvang en te groei van daar af en 'n reus in hierdie geestesriem te wees. Gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan. Leer deur jou foute, ons almal is daardeur. Ek het ook 'n T-shirt in die kas. Ek het op die jare manier geleer. Maar ek kan vandag vir julle in die oë kyk en ek kan vir julle sê, sien julle waar my lewe is? Ek is in God se perfekte wil. En ek wil vir julle sê, is 'n absolute eer en voorreg om vir God op hierdie vlakke te aanbid en dien. 'n Absolute eer en voorreg. En mag hy verheerlik word deur elke tree wat ek gee, elke woord wat ek spreek, waar ek gaan, waar hy my ook al stuur. Mag hy daardeur verheerlik word in Jesus Christus. 'n Mooi dag daar vir almal, lief vir julle almal. Shalom, vrede, ons praat gou weer. Groetnis vir almal. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning. Ons praat weer. Groetnis. Shalom.